Dit was voor tyd gewees die ou koets, het altyd die klokke gelei, as jy nou so in die inkom in die dorp, dan weet die mense die pos kom aan. En toe het een nou, hy het 'n bietjie lekker gekeier, toe het hy nou gekeier daarso, en toe het hy al 'n bietjie verdwaal, toe het hy nou in 'n oop graf, want die volgende dag sou haar begrafnis wees. Toe het hy in 'n oop graf geval, en die oggend toe hoor hy nou die klokke lui, en hy dink toe nou, dis nou oordeelsdag. En toe hy so opkyk, toe sien hy is die enigste ou, toe sê hy, swak Piketberg, net een regverdige. Ek is Johan Eksteen, is op die plaas Deze, naby Piketberg. Piketberg, die skynsdorp met die reg op mense. Ons dorp is skuins, hy lê teen die berg, maar die mense hier is reg op, hulle koppe is reg op hulle lywe, hulle doen wat hulle moet doen. Ek is Marie Elers en ek bly in Piketberg. Ek is Piketberg se museum tannie. Ek is in werklikheid die Piketberg Museum se museumbestuurder. Die aanvanklike inwoners was mos die Kogasans. Hulle was die oorspronklike inwoners van die dorp. Ek is Adonis Boyse, ek is hier op Piketberg woonagtig. Ek is 'n predikant vir die afgelope 41 jaar en ek bedien die woord. Daar's verskeie variasies, maar die regte storie is, daar was, al in die 1600s was daar leningsplase reg rondom die dorp. Daar was toe nog nie die dorp nie, daar was net die plase. En daar was konflik tussen die plaasboere en die koei en die sandstamme in die omgewing. Suiwer maar gegaan oor vee. So toe het hulle begin kla en het die regering wat nou in die Kaap was, het toe nou hulle noem dit 'n piket. Dit was mos nou Nederland. So in Nederlands is 'n groep soldate bymekaar 'n piket. So het toe hulle 'n piket op die berg gesit met 'n kanon. En as daai piket, daai klomp soldate sien, daar is van die ander stamme in die omgewing en die boere se vee is in gedrang, dan het hulle 'n paar waarskuwingsskote met die kanon geskiet. So die piket was op die berg, toe noem hulle die berg Piketberg, en toe die dorp ontstaan in die 1800s, toe noem hulle die dorp Piketberg. Hulle vernoem hom toe na die berg. So die dorp is vernoem na die berg, maar 'n piket is 'n groep soldate bymekaar. Dis wat piket beteken. Ons familie het gekom uit die agterperl uit. Die oupa gekom en die oupa het hom kom koop, maar dit was op 'n likwidasieveiling gewees, het hy het gekoop. En toe hy die plaas koop, toe sê hy vir hom, jy sal die volgende jaar sal jou weg, ja, toe sê hy, maar ek sal julle wys, ek sal hier bly. Op die oomblik boer ons met tafeldrywe nou die hoofinkomste. Voor dit was gewees koring en 'n bietjie bies en 'n bietjie skaap so die mandjie so vol maak dat dit kan gebruik. Ons het ekstreem, ons het baie warm somers, baie droog, maar tog is die omgewing nog steeds pragtig. En dan het ons winters is koud, maar dit is nie so koud soos bo in die Transvaal nie. In Transvaal is dit mos nou onder vriespunt, hier by ons is dit nooit so nie. Maar dit is definitief so. Ek dink die klimaat in die omgewing vereis 'n sekere tipe mens, 'n persoon wat gewoond raak aan hierdie ekstreme omstandighede, ekstreme temperature. Mense wat volhard en wat uithou en wat hard werk, ongeag. Kyk, ons omgewing, daar's baie plase in die omgewing, baie koringplase, en baie wingerde. So dis nog steeds, jy kan nie, dis vandag te warm, ons kan nie vandag werk nie. Daar word gewerk. So die mense het regtig aangepas by die omgewing.
En onthou die mense, dis familieplase. So die mense kom al vir geslagte heen op die plase. Hulle is gewoond aan die omgewing. Maar ja, dit vereis 'n sekere tipe mense, 'n ou wat uithou en aanhou ongeag die omstandighede wat hier bly. Dis baie waar. Baie interessant vir die dorp is dat toe die Jode uit Rusland het gekom het hulle hier op Piketberg geland sonder geld, sonder niks nie. En hulle het gou begin met besighede hier in die dorp en gehelp met die ontwikkeling van die dorp. Die eerste begrafplaas vir die dorp wat nou as 'n nasionale monument verklaar is, was juis die plek waar die Jode begrawe is. Wat die woord in Openbaring sê, ek het vir julle 'n geopende deur gegee. Piketberg is amper soos 'n geopende deur. Mense is welkom om in te kom, mense is welkom om hier te bly, mense is welkom om in vrede en liefde te bly. It's a clean, well-structured town. The infrastructure works well here. The reason I chose this town was because it's a clean town. The roads are in good condition. Your services work well, and the people are nice. I've met some fabulous people here. I mean, I knew no one when I came here, not a soul. I chose Piketberg because I have a friend in Citrusdal, and for years driving past here, going home, I looked at this very, very pretty town. I love the mountain anyway, so I always thought, must be so nice to live there. We are in Piketberg, and I'm Debbie Victor. So Piketberg is a small town along the N7 with a beautiful neo-Gothic church and a unique mountain. What makes it unique is that it's not connected to any other mountain ranges around it, so it's freestanding. My name is Josh Nienaber, and we are in Piketberg at the tourism office. There's lots to do in Piketberg, and there's also nothing to do. Depends what tickles your fancy. If you're the kind that enjoys a sophisticated wine tasting, we've got that. If you're more the kind of person that enjoys a braai at home with friends, you're more than welcome to enjoy that in Piketberg. But I think the big draw card for Piketberg is the mountain and the nature and outdoors. So we've got hiking and cycling on the Boerberg, which you can enjoy. And yeah, it's a good place to start an adventure. We've opened a studio to offer clay painting and mosaics, and for a community project, concentrating on the children. And our end goal is just to actually introduce something different in the arts and crafts world, and uplift this town to a culture of being proud of your art and your craft, because the arts and crafts that are here currently are hidden. Piketberg se toekoms lyk rooskleurig met sy koringlande, sy wynlande, die industrieë wat ontwikkel. Ja, Piketberg het 'n mooi toekoms. As iemand wil kom, dan kom sê kom maak 'n draai, kom kyk hoe lyk die dorp. In die somer is dit nou ook as ek gesê het, dit is nou warm, maar ek bedoel dit is maar net Februarie maand wat baie warm is. Gewoonlik by ons, maar verder is 'n lekker gematigde klimaat. En hulle sal van die mense hou wat hy is. Dis nou maar al. As daar een ding is wat mense moet weet van Piketberg, is dat hy in die middel is van alles wat die moeite werd is. Ek sê altyd, we've got the best of both worlds. Ons is omtrent 120 km van Kaapstad af. Ons is 100 km van die Parel af, 100 km van Stellenbosch af, min of meer. Ons is 70 km van die see af, van die Weskus af, diep Weskus, Lambertsbaai toe 125. So ons is regtig in die middel van 'n klomp pragtige goed om te sien. En soos ek sê, maar hier by ons, is teen die voet van die berg, is dit stil en rustig en skoon en hier's vars lug. So dis, ja, maar as jy lus het om te gaan fliek of jy het lus om winkels toe te gaan, is ons ook nie te ver van dit af. Be prepared for quietness. I think that's the thing that most people, especially visitors who come, like my family and friends who come to visit for a weekend, it's the quiet that gets them. So that at night, you can see the stars, which
townies can't see. But it's the peace. It's the peace and the quiet. If you're heading to Piketberg, especially during summer, it is hot, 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 and more hot. And if you're coming in winter, it's a bit cooler, but it's still pleasant. But the most important thing to remember is to pack your sense of adventure.